sommer instap, dan begin ons te kyk weer een algehele indruk. De algehele indruk van hierdie bulle is ook baie mooi. Baie aanvaarbaar. Terwijl die wolf ons staan en kyk, kan ons vir hom kyk hoe staan hy op sy voorbeen. Hy staan mooi reg op sy voorbeen. Hy is mooi breed in die boorvloer. Wat breedte is, wat indikasie is van breedte recht in die bul se lyf. Paulus druk hom 'n bietjie dwars. Hy is mooi breed tussen die oë, hy het 'n mooi wakker oog. Weer eens het hy mooi verdonkering. Verdonkering weer eens hier op die nek en op die skofgedeelte. Skofontwikkeling is baie goed. Bespiering, daar kan ons op die rugspier, daai duidelike spier sien waar jy eintlik kan daar kan water ingooi en die water gaan daar bly staan. Hierso is kapasiteit, hierso is diepte. Hierso is die happy man, wat praat. Baie goeie ontwikkelde skrotum, goed gevorm, baie mooi kort skede. Wat funksioneel doeltreffend is, ons wil nie hê hy moet prolaps sy skede, hy pink gedeelte moet uitsteek nie, dit is glad nie aanvaarbaar vir ons in die Bonsmara nie. Maar hierdie bil ook mooi diepte voor, mooi diepte achter, goeie ontwikkeling van sy buitedye. Jy kan sien hoe rond is hy daar, baie mooi ontwikkeling daar. En weer eens een sterk bek, sterk kop, sterk nek ook, alles tekens van baie goeie manlikheid en precies wat ons wil hê. Die bulle is omtrent 3 jaar oud, net onder die 3 jaar, en goed ontwikkel vir daai tyd. Hulle is op die veld groot gemaak, en die laaste 4 maande is hulle kragvoer gegee, beperkte hoeveelheid kragvoer, en ook beperkte hoeveelheid groenvoer per dag wat hulle eet. So, weer eens een lekker sterk bul, kapasiteit, ons sien die verwysingspunte vir bespiering hier op die voorarm, hierdie spier hier so daar waar die bee gebrand is, omdat die bee is ons merk van Waarborg, van die Mosmare Genootskap af, en soos ek sê, SA Stamboek, daai bespiering daar op die rug, bespiering op die voorbeen, bespiering op die blad, bespiering op die skulpadspier. Kan net 'n bietjie dwars druk, het ek net 'n bietjie dwars druk? Raai, daar draai nou vir ons dwars bietjie mooi, kyk sy baie mooi rug, baie goeie toplijn, reguit rug. Mooi, stertwortel is heel aanvaarbaar, maar miskien so bietjie Bobbejaan stert, maar dis nie te veel nie. Ek dink wat uitstaan hier, soos die bespiering op hierdie bil, kyk sy skouer daar, skulpadspier hier so, ons het hy spier gepraat op sy rug, nee. Epididymis wys mooi hier op die testies, stert is normale lengte, soos wat die bil ouer word, sal die stert langer word, later dan, as hierdie bil 5-6 jaar oud is, gaan die stert op die grond sleep, en dis wat ons graag wil hee, van ons sanga type beeste en ons bonsmaras. Weer een skede, baie mooi, kort, hy kan op beheer, hy het een klein skede opening, precies wat een mens wil hee. So breedte van achteraf, kyk ons van achteraf daardoor, door hierdie vlak hier so, en hy moet breed wees, en hy moet soos een pereskoen eindelijk lyk, van achteraf, as ons van achteraf kyk. Kom ons kyk of ons hom net so kan draai, Paulus, dat hy net kyk of ons, nee, hy moet so in te draai. Kom ons sy boude sien hierdie kant. Ok, staan. Daar is die breedte. So die breedte is daardoor. En die breedte is voor op die bors. En hoe ver hy staan, dat hy weer bietjie draai, asjeblief. Ok, staan net so. Goed, ek dink ons is redelijk deur met hom. Maar daar is, hier is een bul met wakker trotse houding. Hy weet wat hom aangaan. Hy het, soos die Engelsman sê, hy het een presence hier in die kraal sonder om wil te wees. En na my mening, een baie mooi medium raam, ons mara bul, wat ons graag sal wil teem. Goed, so as jy rooi bulle koop en die mense sê, dit is ons mara bulle, dring aan om te hoor waar is die bee brand. Hy moet bee gebrand wees. Goed, hou kan weer eens mooi klauwe, symmetries en kort. En met een redelike skerp hoek, nie een plat hoek nie. So dit is vir ons belangrik. Die testies mooi, nie te lang nek nie. En ook nie te kort nie. Maar hy hang net baie mooi, want die skrotumse temperatuur is omtrent so 2 grade minder as die rest van die temperatuur van die bil. Dit is waarom die skrotum onder toe hang. En as het koud word, dan trek hy die skrotum in die buikholte in, om hy temperatuur mooi te reguleer. So ek dink, ja, dit is my goeie voorbeeld van een lekker sterk bosmara bul. Ok, ons gaan volgende bul bring, kerels. Ja, 285 bulle. Zeg je weer van ons daar bespreking wat oom hulle gepraat het van waarna kyk oom hulle en hoekom kyk oom hulle na, as oom hulle na die bouwvorm kyk?
Oké, okay, ons kyk na bouvorm en doen een visuele inspectie van die dieren, omdat dit gekoppeld is met hormonen en ook functionele doeltreffendheid. Ons kyk of die hormonen, zoals bij bullen, hulle hierdie verdonkering wys op hulle voorkwaart. Ons kyk na bespiering bij bullen, ons kyk na balans oor die algemeen, ons kyk het ons nie erflike gebreke miskyk of inbring in ons kuddes in die, so ons kyk na regop hakke, skeres wat te lank is, rugge wat hol is, onderkake wat swak is. So dis waarom ons onder andere visuele inspecties doen. So hier is ons volgende bul. Weer eens baie mooi balans. Eerste indrukke is een bul van wat een lekker vroegry bul is, vol vlees en wat mooi wakker is. Kyk hoe mooi staan hy vir ons en kyk, hy is wakker, sy oog is wakker, sy ore weet wat aangaan. Ons wil nie hê 'n bul moet hier inkom en hy moet staan en slaap nie. Dan is daar fout met sy hormone. Hy moet wakker wees en hy moet weet wat om aangaan. Weer eens voorlyf mooi in balans tot die middelstuk, tot die achterlyf. Hierdie bul het 'n bietjie meer van 'n skede, 'n bietjie meer van 'n naalvel eintlik en 'n bietjie langer skede, maar nog steeds binnen ons Bosmara standaarde. So ons is nog heel gemakkelijk met die skede, alhoewel hy redelijk op die grens is, maar ons besef ook dat ons nie moet weghardloop met te kort skedes nie. Daar is toch al 'n redelike korrelasie, nie 100% nie, maar 'n sterk korrelasie tussen 'n losvel, en losvel is onder andere skede en keelvel en so, nekvel, en goeie groei. So ons wil nie te styf skedes hê nie, maar ook nie te los nie, en verseker ook nie 'n prolapsie, daar mag nie 'n pink gedeelte uithang daar nie. So verder na die bil te kyk, mooi wakker bil, kyk hoe mooi draai sy kop, kyk sy sterk bek, onderkaak is mooi daar, duidelike oog, oogbanke is daar, kyk hoe mooi is sy balans en hoe goed is sy gebou eintlik, en is 'n regtige blokvleis hierdie, met 'n goeie achterkwart, weer eens buitenduie wat baie mooi is, hakke wat normaal is, klauwe wat normaal is, soos ek sê, skrotum is normaal, hy hang ook baie mooi, mooi gevorm. Enigste bietjie kritiek wat een mens kan sê is miskien skede, maar as mens dink aan van die ander rasse wat baie suksesvol gebruik word oor die hele wêreld, is hierdie skede eintlik nog baie aanvaarbaar. Weer eens temperament is vir ons 'n belangrike punt, is 'n ekonomiese punt, want het vat tyd en het vat geld om met willebeeste te werk. Ons wil nie met willebeeste werk. So ons soek beeste wat jy gemakkelijk mee kan werk en hierdie temperament wat ons hier so sien is een teken van dit. Weer eens die beerbrand op sy skouwer, op die rechter skouwer van die beest, dis ons seal van waarborg. Bek, oogbanke, breedte tussen die oë, breedte tussen die oë, bekomvang is gekorreleer met breedte reg deur die beest. So, dit is baie belangrik, een beest wat een sterk kop het en een sterk bek het en mooi breedte in die oë is, kan jy maar redelijk makkelijk aanvaar dat die rest van die beest ook mooi breed gaan wees en gewig of verkoop vleis en ons, ander woord, ons verkoop kilogramme en kilogramme lê in lengte en in breedte en nie in hoogte nie. Hoogte is maar net die bene wat langer is en hierdie gedeelte onder die beest weeg niks nie. Jy kan hom nie eet nie, so ons soek nie een hoë beest nie, ons soek een beest waarvan omtrent 2/3 lyf is en 1/3 bene. Dis omtrent die verhouding wat een goeie verhouding is, wat die beste verhouding is, waar weer eens een bul wat baie goeie vleiseienskap het, goeie vel en haar, hy wys mooi mannelikheid, hy wys goeie balans en baie mooi bevlees, sonder te veel bespiering, maar ook nie te min bespiering nie. Miskien 'n bietjie van 'n kritiek op die bul, weer eens sy stertwortel kon dalk 'n bietjie beter gewees het, bietjie meer gemaklik in sy kruis ingegaan het daar, maar dis ook nie 'n funksioneel doeltreffende fout op hierdie stadium nie. As hy te hoog is, dan gaan ons hom nie goedkeur nie, maar hierdie is vir ons nog heeltemal aanvaarbaar. Ok, goed, so ons is reg dan met hom, bring maar vir ons volgende een. Is ons klaar met hierdie kraal, we gaan jy hierdie kant bring, Jesse. So, hier waar ek nou staan, kan ek hom van achteraf ook sien. Ek sien die hoefeistervorm, ek sien die mooie breedte, dier die middel van sy
van sy achterlijf van achteraf gekyk. Goed, so hier kom nog een bal in. Weer eens, wat mens opval is manlikheid, goeie lente, goeie bespiering, goeie skede, mooi stert, stert aanhechting en kruis, kyk sy stert begin al lekker lang te word. Draai hem een beetje, Paulus. Draai hem net een beetje dwars nog. Ons hou van hierdie velvouwe hier in zijn nek. Hierdie velvouwe in zijn nek, sê vir my, het een lekker dik vel. En ons wil graag een dik vel hê, want hij moet externe parasieten moet hy kan beheer. Deur een dik vel te hê, moet goede bloed vloei. Zodat als iets ontbijt, hij makkelijk uitbloei, die gif bloei uit. En die wond word vinnig gezond. Kijk hoe mooi is hy skrotum hierdie bil. Baie, baie skoon, geen hare op nie, hy hang perfect reguit. Jy sien die twee testies het mooi duidelijk gedefinieer. Jy sien die epididymis daar waar die semen gestoor word, sien ons mooi duidelijk. Ons sien hier die skede is eindelijk baie, baie functioneel doeltreffend, perfect, eindelijk vir ons. Ons sien het ook een sterk bek, en sy grootte is misschien so half punt groter as van die vorige bil, dis die vorige bil wat ons in gehad het, maar nog helemaal binnen aanvaarbare norme vir commerciële boerderij, waar sy koeie op die veld, of sy dochters op die veld gaan loop, en op die veld gaan groot word, en op die veld gaan kalf, tot hulle 12, 14, 16 jaar oud is. So ja, hier is nog een goeie voorbeeld van een bul met mooi bespiering. Ons sien die buitenduie, wat ook mooi gevorm is daar. Ons sien weer eens die verwijkingspunt van op die rug van die bespiering. Hier op die skouers sien ons om, sy skulpadspier as hy loop, gaan daar uitkom. En dat is graag wat ons wil hê. So ons is heel gemakkelijk met die bil. Ook een goeie voorbeeld van een AG Bonsmara bil wat ons in die mark kan stoot. Aanpasbaarheid, hè? Aanpasbaarheid van die bil is goed. Ons kyk na goeie vel en haar. Ons kyk na, soos ek sê, lang stert. Goeie skofontwikkeling is deel van die sanga eienskappe wat goed aangepas is daai diere. Dis wat ons graag wil hê. Ons sien die bil hoe lekker rustig is, hy het sommer herkou hier so terwijl ons om hom staan, en is heel vreemde omstandighede, maar hy is toch baie gemakkelijk. So ons is heel gemakkelijk met die bil. Ek dink hy is recht so, ons kan hom maar omruil as ons kan. Jesu. So aanpasbaarheid, NC is, het alles te doen met aanpassing by vooral klimaat. En warm is moeiliker omstandighede vir dier om te hanteer as koue toestande. So in warm toestande soek ons 'n gladde, glansende vel met 'n lang stert, soos ek sê, om die parasiete weg te jaag in Afrika, wat ons baie sulke goed het, en dan soos ek sê, gladde, kort hare, kort vel. Die volgende bil kom in, ons kyk weer, eerste indrukke is heel mooi, hy wys nie so duidelik verdonkering soos die ander bille nie, maar toch nog steeds wys hy verdonkering daar, hy is wakker die bil, hy dra sy kop mooi, sy ore is mooi wakker, sy oë is mooi wakker, hy het die oogbanke daar, ons sien sy bek is mooi sterk, ons sien sy kapasiteit hierso, hier op sy maag, mooi kapasiteit daar. Stef het hy so bietjie voor in te kom as hy kan, daar is hy. Dan weer eens, skede is baie aanvaarbaar, testies is baie mooi, hakke is baie mooi, nie reg op nie, nie sekelhakig nie, heel mooi aanvaarbaar, een loskeelvel, wat ons graag wil sien, en soos ek sê, een losvel is een teken, of is een aanduiding dat die bul kan goed groei, maar ook vel oppervlakte wat die losvel het, het ook te doen met aanpassing, baie te doen met aanpassing, omdat die dier die meeste van sy opgebouwde hitte verloor deur die sweetgaatjies in sy vel. En daarom soek ons een groot vel oppervlakte wat meer sweetgaatjies kan gee as 'n dier wat stywe vel het hier om sy nek en styf res van die bees, het minder sweetgaatjies per vierkante centimeter as een met 'n los vel. En miskien is die stelling nog beter om te sê dat sanga type diere of indicus type diere, wat twee verskillende genepoele is, baie meer sweetgaatjies per vierkante centimeter het
als bostaurus type dieren. Die dieren wat in Europa ontwikkeld is, in die Britse eilanden ontwikkeld is, die dieren het baie, baie goede eigenschappen, maar hulle is niet zo goed aangepast om van hulle te ontslaan te raak. Nie. En dit is waarom ons die Bonsmara eintlik ontwikkel het, prof Jan Bons, maar omdat hy gesien het dat die dieren hulle oorverhit en lei dan aan tropische degeneratie en dan die beeste doen net al swakker en swakker, hulle kalf nie, hulle maak swak kalfs groot, hulle groei nie, so aanpassing is vir ons baie belangrik en ja, weer eens hierdie bul staan mooi op sy voorbene, hy is een makbul, bek is daar, oor is daar, kop, skede is helemaal aanvaarbaar, testies, daar sien mens epididymis as jy baie mooi kyk, hy ekstra knopje aan die onderkant van die skrotum, wat baie mooi duidelik wys. Hierdie bul se bespiering is nie so duidelik nie, en dis ook nie 'n probleem nie, ek dink ons is al ver gevorder met die bespiering in die Bonsmara, ons hoef nie meer so hard te druk vir ernstige gedefinieerde bespiering nie. Ok, ek dink ons is reg met hom. Ok. Maar hier kom kerels. Goed, hier kyk ons na bul. Sommige dadelijk weer eerste indruk is van mannelijkheid is daar, van wakkerheid is daar, hy is een mooie skofontwikkeling, balans is daar tussen kop, voorlyf, middelstuk, achterlyf, dit is baie mooi daar so. Skede, bietjie langer skede, met een bietjie van een hoek daar, maar solang die skede net wys met die hoekie na die buitloukies toe hiervoor, is ons helemaal tevrede daarmee, die skede moet nie helemaal afhang en wys na die grond toe nie, dan is daar een moontlike potentiaal vir prolaps, en ons wil dit nie graag heen, die skede moet een hoek wys, en in hierdie geval sal hierdie skede baie mooi kan beheer en kan optrek, ons sien een klein skede opening daar, wat vir ons baie belangrik is. Ruk hom net so'n bietjie voor en toe, Aaron? Nee. Ja, ok, net so'n bietjie, ja. Goed, ons sien die breedte tussen die oë, ons sien die breë bek, ons sien verder die bul weer eens, temperament is baie mooi, sien hierdie mooi nekontwikkeling en skofontwikkeling, hoe duidelik is dit, ons sien die spier op sy rug, hoe mooi wys dit, weer eens mooi klauwe, symmetries, kort, met een skerp hoek, testies hang baie mooi, soos ons gesê, die skede is aanvaarbaar, ek sou graag die bul so'n bietjie beter op die kote wou gesien het, die koot sak so'n bietjie deur daar, ek kon een bietjie meer reg op daar gewees het, maar oor die algemeen het hierdie bulle baie mooi rug, baie mooi achterkwart, mooi stert, lang stert eindelijk al, regtig een mooi prentjie, en jy twyfel nie of het een os is of een koei nie, dit is verseker een goeie bul. So ja, bul wat weer eens wakker is, ek hou daarvan dat hy vir jou kyk, hy weet dat hom aangaan sonder dat hy wild is, en hy begin baie mooi te verhaar, hy begin te verhaar op sy kroontjie achter sy, hier achter die hoef, achter die kop kroon, hy begin daar te verhaar, en dan verhaar hy na achter toe, so hier kan een mens sien, hierdie bul is al bezig om helemaal mooi te verhaar hier op sy voorlyf, en hy het toch een bietjie hare hier so, maar hy gaan alles verloor, as het begin somer raak, en begin nou warm raak, en die daglig lentes word langer, en die dag word warmer, hier sien een mens die happy lines wat ons van praat, waar hy vel kan tril, wat ons baie van hou, hier sien ons bietjie bespiering, duidelike bespiering, en toch is hierdie bul normaal vir dubbel bespiering, hy dra nie dubbel bespiering gee nie, hier sien ons hom nou van achter af, weer eens, hierdie snit hierdeur, is waar ons na breedte kyk, hy moet nie breer op sy heupe wees, as hierdeur sy sitbene nie, ach, deur sy draaibene nie, en sy heupe moet smaller wees hierboe, en hy moet breer wees hier so deur sy draaibene. So, weer eens, kyk hoe mooi breed is hy, een ander goeie verwysingspunt vir breedte en vir goeie bespiering is achter sy skof, daar waar ek nou wys met die liggie, hy moet nie skerp wees daar nie, hy moet plat wees achter sy skof, en plat wees met een duidelike twee rugboltongspiere daar, twee oogspiere, daar waar ons die rugboltong uitsny, mooi plat en breed daar, so, en hierdie bul wys het baie mooi duidelik. Draai hem nog net zo'n beetje.
Goed, weer eens, kijk net mooi. Mooi is sy kop ook. Nie een lang kop nie, nie een kort kop nie. Duidelijk ontwikkelde onderkaak. Lekker los vel hier op die keelvel. Skede is helemaal aanvaardbaar. Breedte is in die oor, het ons gesê is baie mooi. Lekker sterk bek. En weer eens, kijk hoe mooi rustig is die bil. Onder die abnormale omstandighede, hy was nog nooit daar. Die beerbrand, dring daarop aan. Die ons Mara bille wil koop, dat seker wees van die beerbrand, dat die bil moet verkoop word met die brand. Bespiering, voorbeen, ons sien hier die gedefinieerde spier hier op sy voorbeen, ons sien hoe breed is hy daar, ons kyk na hierdie bladspier hier so, daar waar die beer gebrand is, ons kyk na die skulpadspier, ons kyk na die rugspier, die breedte tussen sy twee blaaie, al hierdie tekens is vir ons duidelike tekens dat dit mooi loop. Ok, so ons kan die volgende bil inbring. Ek dink, bring het eerst die bil in, dan gaan ons nou die koe inbring, hoor. Bring net die bil asseblief. Goed, hier kom een volgende bil in. Hy gaan nou vir ons mooi staan. Weer eers, algemene indruk van die bil is belangrike eerste indrukke wat jy moet hê van die bil en aandag daaraan om te gee. So die eerste indrukke van hierdie bil is mooi, hy is manlik. Ons twyfel nie daaraan dat hy of 'n os kan wees of 'n koe nie. Ons sien hierdie mooi verdonkering. Hy het 'n mooi donker kleur en in die Bonsmara is dit eintlik enige skakering van rooi is vir ons aanvaarbaar. Nie helemaal geel nie. Maar donkerrooi soos hierdie bil is eintlik baie aanvaarbaar vir die meeste mense in die mark. En ja, hier kan ons sien, hierdie bil is mooi wakker, weer in sy oog, ons sien sy ore weet dat hom aangaan, en toch is hy mooi maak, ons sien hierdie breedte, ons sien die skulpadspier wat daar begin uitkom, ons sien hoe mooi hang sy skrotum, sy stert lyk baie mooi, besonderse skofontwikkeling, wat vir my sê, dis 'n bietjie meer van 'n sanga type dier, wat ons graag wil hê die Bonsmara moet wees. Moet nie te veel taurus wees nie, sanga diere lewe langer, hulle loop verder, hulle kan hitte beter hanteer, en dis die regte beeste vir Afrika. Die volgende ding wat hierdie bil ook duidelik mooi wys, is hierdie swart neuspiel van hom, en swart om die oë. Ons wil graag hy pigment hê. Vir ultraviolet strale is die swart pigment baie beter as pink pigment. Pink pigment is eintlik vir ons helemaal onaanvaarbaar en ons sal diere afkeer in die Bonsmara genootskap as hulle pink is. Ons het wel amberkleurige neuspiel en dis so amberkleurig soos wat dit maar sê en dis vir ons helemaal aanvaarbaar, maar hierdie bil is om sy oë is hy swart, op sy neuspiel is hy swart en baie keer is hy swart op sy deel van sy skede ook en die koeie het swart spene wat ook vir ons voordeel is. Steef, kan hy so bietjie net dwars draai asseblief? Ek sien mooi kort skede. Ek moet bietjie nader na die dinge te staan kers. Ek sien 'n mooi kort skede. Ek sien weer eens, ek herhaal nou, maar ek sien baie mooi skrotum. Hy hang baie mooi, mooi groot. Ons meet dit, ons weet wat is die grootte. Ons doen die dragthuis ondersoeke. Daar staan hy nou baie mooi hierdie bil. Mooi rug, mooi kruis, mooi stert aanhechting, goeie balans tussen voorlyf, middelstuk, achterlyf, baie mooi, mooi sterk kop, sterk onderkaak, wakker bil, mooi sterk bene, nie regophakig nie, nie sekelhakig nie, net mooi normaal. Klauwe is mooi symmetries en ook die hoek daar is 'n mooi skerphoek of skerphoek en nie 'n plathoek nie, 'n plathoek sal hy plat loop met min diepte van hiel. Hierdie bil het eintlik baie mooi diepte van hiel en dis ons ideaal. So ja, ek dink weer eens breedte tussen die oë is daar, 'n lekker sterk breë bek en dis 'n bil wat ons toevallig aanbeveel vir kalwings gemaak. Hy het ligte geboortemassa. Sy familie is 'n ligte geboorte, geskiedenis van ligte geboortemassas. Hy self is nie 'n swaar beenstruktuur bil nie. En dan verder is hy ook normaal vir die dubbelbespiering geen, die myostatin geen. En ja, as ons die bille so kan teel, terwyl hulle normaal is, is dit die ideaal vir ons allemaal. Ek dink ons kan miskien nou 'n koe bring, want ons die koe sommer saambring, en wys ek net veel die verskille tussen die bille en die koe uit. Terwyl hy hier so staan,
Klauwe is mooi kort, skeerde baie goed. En ons gaan nou die, ons gaan nou een koeie inbring, net om vir jy verskil te wys tussen van die verwysingspunte van hoe ons kyk na manlikheid en vroulikheid. Goed, hier kom een koe in en sê ek wonder of jy kan die al twee inkry. Ja. Keer hulle bietjie so. Mense, kyk net wat interessant is, kyk hierdie koe se nek, hoe plat is haar nek, geen skof nie, geen verdonkering nie, die selle kleur van achter van haar stert af, tot op die punt van haar neus die selle kleur, mooie kapasiteit, goeie diepte, goeie bene, goeie klauwe, vroulike koppie, nie oogbanke nie, want dit is een sekundêre manlike geslagseienskap, sy het nie oogbanke nie. Hierdie koei kon een bietjie beter onderkaak gehad het, en verder is sy eintlik baie mooi, goeie toplyn, en die koei kan breër wees op die heupe, as deur hierdie snit van haar draaibene. So hier draai sy, goed ontwikkelde wilwa, sy is wel een droë koei, maar sy is dragtig om te kalf binne die volgende 3 maande of so. So haar eier het mooi opgedroog, ons kan sommer sien haar spene is nie, wortelspene nie, en nie snaakse spene nie, draai bietjie so. Weer eens mooi, mooi kapasiteit, die regte grootte, goeie klauwe, en in vergelijking met die bul, dat die bul een bietjie inkom, Aaron, dat hy net langs hom staan. Kyk net die vergelijking, of die verskil tussen die kleurverskil, met betrekking tot die verdonkering van die bul, die bul wat donker is op sy voorlyf en op sy skof, en die bul wat 'n duidelike skof het, die koei wat nie 'n skof het nie, en dan, kom ons net so hier kyk hier so, raai dankie, raai weer eens, kom ons kyk al net mooi daar, geen skof, baie duidelike skof, baie plat nek, dik nek, nee die bulse kant. Min bespiering, ons sien min bespiering eintlik hier so waar ons van die bul gesê het met 'n breë voor en gedefinieer breë voorbeen het daar, gedefinieerde spiere, daai koei is plat daarso, sy is plat hierso, sy wys so 'n bietjie van hierdie spier hierso wat vir ons nog aanvaarbaar is, maar nie meer nie. Bene is mooi, mooi medium raambene. En kyk ook, haar kruis en stert aanhechting is mooi, lekker lang stert, want sy is nou ouer, sy is in 2015 gebore, terwyl die bul is in 2018 gebore. En ja, weer eens kyk die temperament, hoe mooi is dit, dit is beeste wat die mens mee kan werk hierdie. So, ek dink hier is een goeie voorbeeld van verwysingspunte van manlikheid en vroulikheid. Vroulikheid, weer eens, ons kyk na die nek, ons kyk na ligter voor en swaarder agter, terwyl bulle is even swaarder voor en bietjie ligter agter. En belangrike ding is ook hierdie kleurverskil hier, so geen kleurverskil tussen voor en agter, terwyl by die bul is daar 'n duidelike teken dat sy voorlyf, hierdie gedeelte van sy voorlyf is donkerder, al is dit 'n bietjie moeiliker op so donker bul te sien, maar daar kan mens dit sien, donker op sy voorlyf. Oogbanke wat die koei nie het nie, sterk bek wat die koei het ongelukkig onderkaak wat nie so sterk is nie, maar verder is dit, is ek dink een goeie voorbeeld van hoe een bul behoort te lyk en hoe een koei behoort te lyk. Ok, ek dink ons is ons reg en so, nie reg so, ok. As jy net ook iets oor die veiling net wil noem? Goed, ons veiling en so is die 16de September, volgende week op donderdag. Ons bied 80 bulle aan en omtrent so 80 vroulike diere, waarvan so 8 diere SP's is, met ander woorde volstoediere. Die bulle is allemaal SP bulle, maar het meeste van hulle gaan na kommersiële kuddes toe gaan. En ja, ons hoop om hier te sien, die kudde, die veiling word lewendig aangebied op die plaas self met besoekers. Ons sal die COVID standaarde handhaaf, maar as ook online optie met Swiftvee, waar jy online kan bie, waar jy lewendige beeld gaan sien van die diere met die statiese foto en al hulle inligting. Die katalogus is uit, die status van die bulle is bekend. As enig iemand dit wil hê, moet hulle my net laat weet, dan stuur ek dit vir hulle. So, veiling volgende week donderdag 16 September begin 11:00 op die plaas Arcadia en ons nooi allemaal uit na die veiling toe of om selfie te wees of om online deel te neem. Baie dankie.